Dit was 1 September oggend in 2022 dat die mense hier in Jagersfontein dat hulle 'n gedreun gehoor het. Wat gebeur? Hierdie slykdam wat seker meer as 20-30 meter hoog is, sy wal het gebreek en al hierdie slyk is hier af. Hierdie hele gebied, al die huise wat hier gestaan het, meer as 100 huise vernietig. 3 mense het hulle lewens verloor, 1 lyk is tot dusver nog glad nie gevind nie. En hierdie mense is deur 'n geweldige ramp oorval. Die media was destyds vol daarvan. We lost everything. Deesdae is dit nou net soos baie ander berigte dinge wat nou al bietjie in die vergeetlikheid verdwyn het. Maar die oorval is iets wat by ons bly. Ons lees in die Bybel, lees ons dikwels, lees ons dat iets, 'n onheil, het mense oorval. Meer as 40 keer in die Bybel kom die woord oorval voor. Dit is iets wat met jou gebeur, iets wat jy glad nie verwag het nie. Dit kan 'n vyand wees, dit kan die dief in die nag wees. Dit kan 'n ekonomiese ramp wees. Dit kan 'n gesondheidstoestand wees. Dit kan 'n motorongeluk wees. Iets onheil oorval die mens. In die boek Job, in die 27ste hoofstuk, lees ons dat verskrikkinge kan jou oorval soos waterstrome in die nag. En dit is presies wat hier gebeur het. Waterstrome het die mens hier oorval. En daar was geweldige skade aangerig, tot onder in die Kalkfonteindam daar naby Koffiefontein, groot skade aan die boere daar, aan landboubedrywighede, en daar het mense hulle lewens verloor. Daar is mense wat meegesleer is. Daar is mense wat al hulle besittings verloor het. Motors, voertuie, alles meegesleer in hierdie modderige slyk. En dit is dinge wat met die mens gebeur. Dit is dinge wat met enige een van ons enige tyd gebeur. In die Bybel leer ons dan dat ons maar enige tyd gereed moet wees vir daardie iets wat ons kan oorval. Daarom moet 'n mens altyd gereed wees om jou Skepper te ontmoet. Altyd gereed wees om die Here in die gesig te kyk.